Hallo maatjies, baie welkom bij ons volgende lesie. Ons is nou bij les 7 van die vierde kwartaal. Hierdie week is ons lesse naam Potte van Klei. Die geheetekstvers kom uit Jesaja 64 vers 8 en het sê: Here, ons is die klei en U is die pottebakker. Ons is allemaal die werk van U hande. Die boodskap is dat God mij in sy hande vasthou en hy vorm my. Sammy hou daarvan om met klei of speelklei te speel. Het is lekker sag en het voel so lekker. Hy maak diere, geboue, karre, mense, koppies. Die klei in Sammy's hande word wat ook al Sammy wil hê. Lang terug in die Bijbel was daar ook een man wat daarvan gehou het om met klei te werk. Misschien het dit so gebeur. Die bekwame kunstenaar het die hoek van een nat lap opgelig en een pak klei uit een groot klomp gesny. Hy het dit op sy potterbakkerswiel geklap en gaan sit. Hy trek sy kleed tot op sy knie. Dan begin hy stadig sy wiel draai en die klei vorm. Onder die potterbakkerse hande het dit gelyk of die klei een lewe van sy eie kry. Eers plat het dit nou een hol middel en gladde bleek kante gehad. Die pottebakker het sy hande vinnig in een wasbak met water gedoop en na sy werk teruggekeer. Byna liefdevol het sy hande druk op die klei geplaas en die vorm het dadelijk gereageer. Geronde sye het begin vernou tot een lang nek. Een lip is aan die voorkant gevorm. Toe het die pottebakker se wiel stadiger geword en tot stilstand gekom. Die pottebakker het een paar gladde stukke klei aan mekaar gevleg. Hy het hulle stevig aan die een kant van die pot vastgemaak om een handvatsel te maak. Met een gelukkige glimlach het hy sy skepping van die wiel afgeglij en het voorzichtig op die droograk neergezet. Wat eens een plak klei was, het een prachtige kleibeker geword. Die pottebakker kyk na die besige straat. Kliënte het naby hom gestaan en gekyk hoe hy werk. Sommige het kleipotte gekoop vir water of meel, maar die pottebakker het aan hy werk. Sy vaars bondel klei sou nie lang hou nie. Hy het nog 'n plaat uit die bondel gesny. Soos hy voorheen gedoen het, het hy op sy pottersbakkerswiel dit neergesit. Om en om, op en af. Toe die kante van die waterpot tussen sy hande opstyg, is sy aandag gevestig op 'n man wat hom dophou. Die pottebakker kyk op en glimlag. Maar in daardie oomblik het die kante van die pot in die middel ingeval en die draaiwiel het tot stilstand gekom. "Och nee, ek is so jammer," het die man gesê, terwyl sy hand na sy mond vlieg. Die pottebakker waai sy hand in die lug. "Dink niks daarvan nie," het hy gesê. "Ek sal dit in 'n japtrap regmaak." Die man het homself voorgestel. "My naam is Jeremia. Ek is deur God hierheen gestuur om te kyk hoe jy werk." Die pottebakker het gelyk asof hy geïnteresseerd was. "Die skoonheid van klei," het hy gesê, "is dat as ek op een plek dit te dun maak, of as ek foute vind as ek gaan, dan lomp ek het weer in mekaar en knyp die probleem uit. En soms moet ek maar neer die hele klomp in mekaar druk en oorbegin. Soms maak dit selfs hierdie ding sterker as wat het voorheen was. Ek probeer altyd die klei maak in dit waarvoor die beste gebruik kan word. So foute kan reggestel word," het Jeremia voorgestel. "Dit is reg. Ek kan die klei vorm en hervorm, totdat dit net is wat dit moet wees. Wanneer ek tevrede is met dit, sal ander dit prachtig en nuttig vind ook." Jeremia knik. "Jou werk is prachtig," sê hy. Hy het nog net 'n paar minute langer na die pottebakker gestaan en kyk. Toe bewonder hy weer die voorwerpe wat uitgestel is. Daar was klein olielampies vir 'n slaapkamer, kannetjies van alle groottes vir room, melk of water, groot potte vir die stoor van olywe of graan, of om water af te koel. Alles is gemaak van dieselfde materiaal, deur dieselfde skepper. Toch was elkeen 'n bietjie anders. Elkeen het 'n spesiale doel gehad. Dit was die les wat God wou hê Jeremia moes leer. Dit was hoekom hy Jeremia gestuur het, om die pottebakker aan die werk te kyk. Nou kon Jeremia verduidelik hoe God elke mens sy lewe vorm, hoe hy die foute wat gebeur regstel en dit gebruik om iets moois te vorm. In God se hande kan elke lewe
van dienst wees aan ander.